familie en vrienden. Ik spreek die vertrouwen uit dat ons saamwees ook hier voor ons groot troos sal bring deur die woord wat die Here vir ons bring. Daar is net twee aankondigings. Die ter aarde bestelling is bij Burgersdorp, dus een enkiese rij hier vandaan. So ons vra maar dat julle die motorse hoofligte aanskakel. Hier is heel wat slaggate, so as ons een stoet beweeg, rij maar voorzichtig alsjeblieft. Die mense stop nie noodwendig vir die stoet nie. En als ons daar klaar is, dan kom ons terug en kom drink ons kopie thee en geniet verversings hier in ons kerksaal. Here, U was vir ons een toevlug van geslag tot geslag. Voordat die berge gebore is, voordat U die wereld voortgebring het, ja, van eeuwigheid tot eeuwigheid is U God. U laat die mens sterwe, U sê net, word weer stof. 1000 jaar is vir U soos gister as het voorbij is, soos een enkele wagbeerd in die nacht. U maak een einde aan een mens, hy gaan die doodslaap in. Hy is soos gras wat in die more afgesny word. In die more is het nog groen, maar dit word afgesny en teen die aand is dit verlep en dit verdroog. Onder U toren vlieg ons daar en skiet ons jare verby soos 'n gedagte. Ons lewe maar 70 jaar, of as ons baie sterk is, 80. En die is vol swaar kry en leed. Dit is gauw verby. Ons vlieg na ons einde toe. Leer ons ons daar so gebruik, dat ons wysheid bekom. Skenk ons elke dag U liefde in oorvloed, dat ons ons lewe lang mag juig en bly wees. Soveel dae as die waarin U ons verdruk het, soveel jare as die waarin ons gelei het, gee ons soveel jare van blydskap. Laat U werk vir ons duidelik word en U grootheid vir ons kinders. Laat ons die goedheid van die Here ons God belewe. Hou die werk van ons hande in stand. Ja, die werk van ons hande, hou dit in stand. Amen. Ons gaan nou die eerste lied, lied 200, sing wat op die begrafenisbriefie is. Kom, ons sing dit as 'n loflied, maar ook as 'n mooi vertroostingslied. Net die tweede vers, lied 200. Uit die woord van die Here gedeelte uit 2 Timoteus 4. Paulus skryf twee briewe aan Timoteus wat sy medewerker was. Paulus wat al gebrei was deur die lewe en alles wat hy moes deurgaan, en Timoteus die jong medewerker van Paulus wat saam met hom werk, wat baie uitdagings het, wat hom vasloop teen baie teenstand in die lewe. En daarom skryf dan Paulus dan hierdie twee briewe om Timoteus te bemoedig en om ook raad en leiding te gee van wat hy moet doen. 2 Timoteus 4 vanaf die eerste vers. Ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap. Verkondig die woord. Hou daarmee vol, tydig en ontydig. Weerlê
bestraf, bemoedig deur met alle geduld onderrig te gee. Want daar sal 'n tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters by mekaar maak wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie en hulle tot verdigsels wend. Maar bly jy in alle omstandighede nigter. Verdra lyding. Doen jou werk as verkondiger van die evangelie. Voer al die pligte van jou bediening uit. Wat my betref, ek word alreeds as drankoffer uitgegiet. Die tyd van my dood is voor die deur. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig end uit volgehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Op die dag wat hy weerkom, sal die Here, die regverdige regter, dit vir my gee. En nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsien na sy koms. Ek lees dan net weer die 7 en 8 vers, wat ook ons tekstvers is. Dis wat Paulus verwys na sy eie lewe. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig end uit volgehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Gelukkig is elkeen van ons wat die woord van die Here aanhoor en dit ook in ons lewens toepas. Familie, die Here Jesus sê in Johannes 5 vers 16, as hy praat met die disippels, dat hulle moet vrugte dra. Met ander woorde, hulle moet so lewe dat dit tot voordeel is van al die mense rondom hulle. En die opdrag behels dan vooral ook dat hulle in liefde moet uitleef teenoor ander mense. Die Here Jesus self sê ook dat niemand het groter liefde as dit, dat iemand sy lewe vir sy vriende aflê nie. En as ek nou dink aan die lewe van oom Karel, dan is dit ook hoe ek hom onthou. As iemand wat sy lewe afgelê het vir sy kinders, vir sy familie, vir sy vriende, omdat hy hierdie vrug gedra het ook, die liefde uitgestraal het. Oom Karel was iemand wat goed bekend was met die stryd van die lewe. Hy het 'n lang pad gekom. Hy het in baie opsigte aan sy eie lyf gevoel. Hy het baie lewenservaring gehad. En hy kon altyd met gesag praat oor die lewe, want hy het dit beleef. Hy kon 'n plan maak, hy kon met sy hande werk en hy het geweet wat werk en wat werk nie. Hy kon altyd raad gegee het, want hy het die pad self al gestap met onderskeiding. Hy het altyd ander se belange hoër geag as sy eie, dis hoe ons hom geken het. En as daar nou een persoon was wat geweet het hoe om my ma met liefde en omsigtigheid te hanteer, dan was dit juis oom Karel. En so het hy ons allemaal hanteer. Maak nie saak aan watter kant jy gestaan het, en selfs al was jou oortuigings dalk anders as syne, het hy dit baie mooi hanteer. Sy afsterwe bring natuurlik vir ons 'n groot leemte in ons lewens, want hy sal nie meer daar wees om vir ons raad te kan gee nie. Maar ek dink 'n mens moet juist op so 'n dag besluit dat jy gaan nie toelaat dat sy nalatenskap verloor is nie. Sy nalatenskap vir ons moet juist daarin bestaan dat ons by hom geleer het en dat ons ook in dankbaarheid die lewe gaan aanpak omdat ons by hom 'n klomp goed geleer het. Sy voorbeeld was in baie opsigte, in talle opsigte, regtig navolgens waardig. So wanneer 'n mens die uitdagings van die lewe aanvaar, dan sal ons altyd terugdink aan oom Karel wat vir ons voorgestap het en vir ons baie dinge nagelaat het. En daarom het ek goed gedink om vanoggend 'n bietjie stil te staan by dit wat Paulus vir Timoteus skryf, omdat hy regtig kom om ook vir Timoteus te ondersteun in die uitdagings van die lewe.
Hierin is voor ons een paar waardevolle levenslessen, maar ook baie troos in opgesluit. Paulus praat met Timotheus en dan gee hy vier goed deur. Die eerste een is, ek het die goeie wedloop afgelê. So in die eerste plek gebruik Paulus die metafoor van een wedloop. En die mense hoor die positieve gesindheid in Paulus' leven as hy sê, dit is een positieve wedloop, een goeie wedloop. Paulus het meer as genoeg rede gehad om eindelijk na die lewe te verwys as een moeilike of een uitmergelende wedloop. Maar hy doen dit nie. Hy het baie negatieve dinge beleef. In twee stede, vooral in Jerusalem ook, was daar een poging aangewend om hom te stenig. En al wat Paulus gedoen het, was om die evangelie van liefde te verkondig. In Filippi het hulle hom in die tronk gegooi, want hulle wou nie aanvaar dat hy met die boodskap van liefde na hulle toe kom nie. In Korinthe het hy selfs die stof van sy voete af geskud, want hy het vir die mense gesê, hulle lewe heeltemal te royaal, hulle dink net aan hulle self en leef nie vir hulle medemens nie. Maar ten spuite daarvan dat hy dit gedoen het, het hy steeds aangehou om hierdie liefdesopdrag te gaan verkondig. Wanneer mens na die lewe kyk en elkeen dan spesifiek na ons eie lewens ook, moet ons, as ons die metafoor van 'n wedloop wil gebruik, altyd besef, dit beteken dat ek moet deelneem. Ek is nie deel van die wedloop wanneer ek op die paviljoen sit en toekyk nie. Ek is net deel van die wedloop wanneer ek deelneem. En die oomblik wanneer ek deelneem, moet ek ook besef, dit gaan gepaard met inspanning. Dit gaan sweet kos. Dit gaan ook sy beserings bring. Dit gaan selfs dalk diskwalifikasies en groot teleurstellings bring. En daarom het ek 'n keuse of ek wil deelneem aan die wedloop of nie. Paulus het gesê, ek aanvaar die uitdagings van die lewe en daarom gaan ek aan die wedloop deelneem en dit sal vir my 'n goeie wedloop wees. Die vraag is dan natuurlik, hoekom sou Paulus dit sê? Paulus wat genoeg lewenservaring gehad het en wat hy geweet het dat dit vir hom groot uitdagings sou uithou, hoekom het hy steeds gesê, dis 'n goeie lewe? Dit bring ons by die tweede punt uit. Paulus sê, hier aan die einde van sy lewe, as hy terugkyk, ek het die wenstreep bereik. Daarmee sê Paulus maar net, ek het 'n doel gehad in my lewe, ek wil iewers uitkom. En alles wat ek gedoen het, het ek so gedoen en beplan, dat het my sou help om by die wenstreep uit te kom, want hier sou ek die onverganklike en onsterflike kry. 'N wenstreep hou mos maar vir 'n mens altyd 'n bekoring in. As jy atleet mooi dophou, sal jy sien, hy hardloop na die wenpaal toe. Of dit nou 'n kort wedloop is, en of dit nou 'n lang marathon is, dit maak nie saak nie. Hy hardloop om by die wenstreep uit te kom. By een van die wêreldbyeenkomste so 'n klompe jare gelede, met die 400 meter wedloop, het een van die gunstelinge nog voor die halfpadmerke ernstige besering opgedoen en hy het geval op die baan. Hy het gesukkel om op te staan en toe spring iemand oor die reling en help hom op en sit sy arm om die persoon se skouer en stadig het hulle die hele wedloop voltooi tot by die wenstreep. Dit natuurlik onder groot en oorverdowende gejuig van die skare. Baie min mense het gesien wie die wenner was van die wedloop. Maar almal het hierdie twee gesien dat hulle by die wenstreep uitgekom het. Terloops, die man wat oor die reling gespring het, was toe die atleet se pa wat hom kom help het. Dis wat Paulus vir ons sê, hy het 'n doelwit en al is daar beserings, hy gaan alles in sy vermoë doen om by die wenstreep uit te kom. En hier aan die einde van sy lewe sê hy, ek is daar. Nie omdat ek iets bereik het nie, maar omdat ek voluit gelewe het. Ek dink dis ook belangrik dat 'n mens nie altyd die wenstreep moet sien as iets wat ver in die toekoms lê nie. Dis wat Paulus ook vir ons in sy ander briewe sê. Paulus sê, ek hardloop elke dag so asof ek in die pylvlak is.
asof ek by die wenstreep is. As 'n mens elke dag so lewe, asof vandag die laaste dag is van jou lewe, dan bereik 'n mens iets. Dan is 'n mens positief. Dan kan jy die opdrag van die liefde uitleef. Dis Paulus se boodskap. En ek dink dis wat hom Karel ook vir ons gesê het, vandag was belangrik. En daarom het hy ook vir vandag voluit geleef. Die derde ding wat dan hierby aansluit is dat Paulus sê, ek het gelowig end uit volgehou. As 'n mens na Paulus se omswerwinge gaan kyk in sy lewensgeskiedenis, dan sien ons dat Paulus groot uitdagings gehad het. Dat het maar 'n stormagtige lewe was op sy sendingreise, omdat hy so baie teenstand gekry het. Maar Paulus praat hier nie van hoorsê nie. Paulus praat hier omdat hy dit self beleef het. En dit is ons nou maar eenmaal so, dis iets heeltemal anderster wanneer ek oor iets praat, wanneer ek dit self beleef het. As ek dit nie beleef het nie, kan ek nie altyd so diep daaroor praat nie. Paulus sê, die feit dat ek gelowig end uit volgehou het, is nie aan myself te danke nie. Hy besef dat hy in baie opsigte te kort geskiet het. In 2 Korintiërs 11 vers 30 sê Paulus self, ek roem ook in my swakhede. So Paulus sê, hy het nie al die antwoorde gehad op die lewe nie. Dit was ook nie nodig om al die antwoorde te hê nie, maar soos die tyd aangestap het, het hy ook geleer, het hy nie tou op gegooi nie, maar het hy vorentoe geweer. En dit is wat geloof toch is. Die bekende Hebreërs 11 vers 1 sê vir ons, geloof is om seker te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is nogal moeilik om dit te verstaan. Maar Paulus sê, ek het nie geweet wat vir my voorlê nie, maar nogtans het ek aangegaan, want ek het geweet waar ek wil uitkom. Paulus sê, ek het vrug gedra, nie omdat ek is wat so goed was nie, maar omdat ek gelowig vasgehou het. Ons kan maar sê, Paulus het ook by die kruis van die Here Jesus gestaan en gesien wat liefde beteken. Liefde beteken dat jy jou lewe aflê vir iemand anders. En daarom het Paulus gesê, het ek geen ander keuse nie. Ek sal ook my lewe aflê vir die Here Jesus. En daarom het Paulus ook sonder om te skroom in gevaargebiede ingegaan. Hy het geweet die moontlikheid van vervolging was daar, maar dit het Paulus nie laat terugdeins nie, want hy het gelowig end uit volgehou. Hy het die vrugte gedra wat die Here van hom verwag het. Die vierde een is dat Paulus sê, nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Paulus het geweet dat al die intriges op aarde nie te vergeefs was nie, maar dat daar vir hom 'n oorwinnaarskroon wag. En nie een wat verwelk nie, maar een wat tot in ewigheid gaan hou. Paulus was bekend met die Griekse Istimiese spele, waar die laurierkrans vir die eerste keer oorhandig is. En dit was iets wat alle atlete na gestreef het om te behaal. Paulus sê, vir hom wag daar meer as 'n laurierkrans, 'n oorwinnaarskroon wat tot in ewigheid sal bly. En dit het hom ook aangespoor om met groter toewyding elke dag te lewe en om hierdie vrugte te dra. Selfs wanneer hy in die gevangenis sit in Filippi, dan sê Paulus en skryf hy die blydskapbrief om te sê, wees bly, ek herhaal, verbly julle. Oom Karel se wedloop hier op aarde het tot 'n einde gekom. En dit was 'n wedloop wat hy met oorgawe gehardloop het. 'N wedloop wat sy eie unieke uitdagings, sy opdraandes en sy onvoorsiene omstandighede ook maar ingehou het. Ja, 'n wedloop wat hy met groot vreugde kon hardloop, saam met ander, saam met sy kinders, saam met sy familie, saam met al sy kennisse. En vir ons wat agterbly, is daar baie lesse om te leer. En ek hoop ook dat dit ons elkeen sal aanspoor om ons wedloop ook met groter vrymoedigheid te gaan hardloop, met groter entoesiasme te gaan deelneem. My gebed vir elkeen van julle is dat julle ook weer sal raak sien
dat die Here julle die genade gee om aan hierdie goeie wedloop deel te neem. Want ons glo mos dat die Here Jesus vir ons die wedloop op aarde voltooi het, sy lewe afgelê het, maar die dood oorwin het en opgestaan het. En as ons dit glo en saam met hom in die wedloop is, sal ons ook hierdie oorwinning behaal en opstaan en lewe tot in ewigheid. Mag elkeen van ons gelowig end uit volhou, omdat ons die aansporing van Paulus het, en omdat ons ook die aansporing van oom Karel het. Ons wedloop eindig nie in onsekerheid nie, maar dit eindig saam met die Here. Ons word nie gediskwalifiseer in hierdie wedloop nie, maar ons word by die wenpaal ingewag deur die Here self. Mag dit ons vertroos, maar ons ook aanspoor om voluit te lewe. Amen. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat ons ook vanoggend hier by mekaar kan wees om die lof en die eer aan U te bring. Omdat U ook oom Karel vir ons geleen het vir soveel mooie jare. Ons kan met groot vreugdes terugdink aan sy lewe. En ons kan ook groot lewenslesse uit sy lewe neem om op so 'n manier ook in die wêreld daar buite vrug te gaan dra tot die eer en tot die voordeel van almal met wie ons elke dag in aanraking kom. Daarom is ons gebed dat U ons sal help om U geur te versprei oral waar ons gaan. Laat U lewe, U gees so deur ons vloei dat ons boordens toe vol word van die liefde. Beheers ons lewe, deurdrink ons so volkome, dat ons klein lewe iets sal weerkaats van die skittering van die wese. Laat die lig deur ons straal, sodat ons lewe sal skyn soos die lig, en sodat elke mens met wie ons te doen kry, iets van die teenwoordigheid ook in ons sal ervaar. Laat hulle na ons kyk, en niks anders sien as vir U, Here Jesus. Bly by ons sodat U warm liefde deur ons kan uitstraal. Dit sal nie ons wees nie, Here, maar U liefde, U lig, U warm hart wat in ons klop. So wil ons U dien terwyl U deur ons dien. So wil ons U prys deur ons hele lewe van nou af tot in ewigheid. Amen. Ek gaan nou vir Charles vra om na vore te kom, om dan ook net die bedankings vir ons waar te neem. Dat kan by al twee, en het opname en het klank. Okay. Ben, baie dankie, familie, vriende. Ek is bly, jy het ons gewaarsku oor Lichtenburg. Is hier iemand wat versekering verkoop, dan wil ek onmiddellik my versekering verhoog, want ons moet nog terugry Potchefstroom toe. Besig gepad gewees vanoggend hierheen. Ja, twee spiekkops langs die pad gekry, en ek is gestop by die een, en my motor se lisensie is nie geldig nie. Sê ek vir man, ek ry nou na begrafenis toe in Lichtenburg, en die man het my so gekyk, en toe sien ek, hy glo my. So, hier is ons, laat ek sommer dadelik die grapie ook vertel, wat ek wou vertel van oom Karel. Ons ry een keer, waarna toe was dit vereniging, een besigheidstransaksie wat ons daar wou gaan doen het, en ons kom terug, en daar by Sasselburg toe ons weer sien toe, kom jou handjie uit en stop ons. Ek weet, ek het nie my bestuurderslisensie by my nie. En ek sê vir oom Karel, so uit my mond uit, oom Karel, gee my gou jou lisensie aan. Wap is sy sakkie wat hy al sy persoonlike goed indra uit, en hy gee hom so onderlangs aan my, en toe die dame kom en maak die venster oop, groet ek haar baie vriendelik, English speaking lady. Ek sê, morning sir, ek sê, good morning, license please, en ek handig om oor aan haar, en sy vat hom so, en sy loop so om die kar, en sy kyk na die lisensie, en sy toe, reg, daar, en sy loop terug,
en sy kyk so en sy gee hom vir my, en ek pas hom weer aan vir oom Karel, en sy sê, enjoy your trip. Hy het van daar af gelag, tot in Parys, waar ons afval geëet het en twee bure gedrink het, en van daar af gelag tot in Potchefstroom. En elke keer as ons daar oor praat, dan lag hy weer. Toe vraag ek vir hom, oom Karel, ek weet is nou baie snaaks alles, maar waar oor die gelagerij? Hy sê, man, ek het nie geweet, ek en jy is dieselfde nie. So, baie moeilik om oor iemand soos hy te praat. Ek kan julle beloof, ek en Ben het nie notas uitgeruil nie, maar ons het dieselfde ou gekend, link het vir my. Ek gaan so 'n paar van sy kenmerke uitlig wat julle reeds van weet, maar is toch lekker om daaroor te praat en 'n bietjie houtjies op die vuur te pak, want hy het gehou van vuur maak ook. So as ek aan hom dink, dan vir my is die lewe eintlik 'n bietjie van 'n misterie. Ons kry hom nie deurgedink nie, ons kry hom nie mooi uit mekaar uitgehaal nie, maar as jy na iemand soos om Karel gekyk het, dan is het of die lewe vir jou self 'n bietjie duideliker word. Die manier hoe hy werk, die manier hoe hy optree, die manier hoe hy met mense gepraat het, en hoe hy sy werk gedoen het. So, ek sien hom nou waar hy so op sy hoogste berg sit, en hy kyk so in die vertes in. En ek sien iemand wat op 'n baie positieve manier ouer geword het. Hy het 'n paar dinge van die lewe elegant reg gekry, waarby ons kan leer en geleer het, en wat ons allemaal se lewens verryk het. Jy het dit ook genoem, Ben, dit was so. Ons was gek oor hom. Om oud te word is, soos jy ook gesê het, Ben, 'n pad wat ons elkeen loop. Daar is klippe, daar is reën, stof, en baie issues, waarvan net jy weet, soos om Karel ook geweet het. Die kierie wat altyd ingehaak was by die tafel en die glasie dikmelk op die stoep, skryf sy dogter vir my, sal sy nooit vergeet nie. Dis die prentjie wat sy van hom sien en sal onthou. Ons onthou weer die skaapribbietjies waarvoor hy so lief was. As jy hom wil trakteer, en as 'n partytjie of 'n byeenkomst, dan gee jy net vir hom 'n skaapribbietjie om te braai en dan sy happy. En hy sal hom staan in nurs en werk met hom die heel aand, en dan sal hy afsny en op 'n stadium sal hy self begin eet ook, en dan val daar altyd so 'n stuk in die as. En toe ons dit nou die eerste keer sien, toe dog ek, oeps, jy weet, hy het nou die vleis laat val. Toe sê hy, nee, dit is hoe hy sy rennies inkry. Want op 'n manier het die as vir hom daar die verligting gebring. Oom Karel was altyd baie fisiese ou gewees, groot man geword, maar het altyd goed gedoen. Baie keer tot ons allemaal se ontsteltenis, dan bel my skooma uit Lichtenburg uit, dan sê sy, julle moet kom kuier, hy klim op 'n leer, 3-4 meter die bo in die lug, staan en swaai sy. Nou kyk, ek dink dit is gevaarlik. Hy het dit gedoen, as die tafel te groot was in die kombuis, dan het hy akkuraat en sekuur gemeet en hy het middel deur gesaag, en as hy daar kom, sal jy nie dink die tafel was langer gewees as wat hy nou is nie. Dan het ek hom leer ken as iemand wat heeltyd besig was om sy brein te oefen. Hy het gelees, hy het gesels, hy het gedebatteer, hy het TV gekyk, hy was 'n meester in solitair gewees. As hy nie kan slaap nie, hy kom in sy kamer en sit en speel hy die speelietjie op die rekenaar. Baie keer tot ouma Connie se ontsteltenis. En hy het almal gehelp, die ding van hulp, van mense help, ondersteun, het spontaan by hom gekom. As jy nie weet hoe werk jy selfoon nou nie, mense van sy ouderdom, dan het hy jou gehelp, het jou verduidelik. En as jy nie weet hoe werk jou creepy crawly van die swembad nie, dan het hy dit ook geweet. Ek en Elmien gesels gister oor hom, toe sê sy vir my, jy moet toch die story vertel waar hy iemand gehelp het om 'n breinpatroon uit te sorteer.
Nou, voor die van jullie wat niet weet nie, hy het 'n draai gemaakt bij een convent school. Ik denk toen hy in die laerskool was, as ek het nie mis het nie. Moeilike tye, oupa het hulle in een school gesit, convent op daai stadium, en daar het hy geleer om te brei en te hekel en kos te kook en so meer. En ek dink dit was Tannie Lida, hier van Lichtenburg, wat een aand gebel het en gesê het, hoor jy, hulle het 'n probleem. Hulle verstaan nie die breipatroon nie. En toe het hulle foto's geneem en het vir hom aangestuur en hy het so ruk weggeraak daar en toe kom hy terug en toe sê hy vir hulle, maak so en maak so en maak so. Voortreffelik. Hy was baie lief vir dans gewees en hy kon nie die kans laat verbygaan om sy lyf te wakkel nie. Boeremusiek het hom lekker gekielie, ons weet dit. Een facet, denk ek, waarvan minder mense geweet het, is dat oom Karel ook een actieve genealoog was. Hy het die Van Tonder familie bestudeer en hy het gereeld boodskappe gekry, e-posse, van die Van Tonders van Australië en van Canada, van lande in Europa, en dan het hy altyd gesit en wonder en hardop gepraat oor, nou, maar hoekom het hulle nou getrek, en, jy weet, moet hy nie soen toe nie, moet hulle nie, en wat die redes is, hoekom mense bly waar hulle bly. So hy het 'n baie breë belangstelling gehad. Dan ook die positiewe verhoudings met mense om hom. Hy het allemaal gehelp, ons het hom so geken, en hy het hulle ondersteun en uitgereik na mense, naby en ver. En hy het graag met jong mense gesels, dis nogal een ding wat opgeval het. My vrou het 'n kleuterskool, en nou hou hulle so eenmaal een jaar, tweemaal een jaar, so byeenkomste waar ons nou vir mekaar dankie sê vir alles en so meer. En ek maak maar vier en kyk laat die goed reg is. En toe ek weer sien, toe staan oom Karel met die jong papas en praat rondom die vieren. Tot een van my gevra, hoor jy nou, wie is die oom nou? Ons weet nou nie waar pas hy in nie. En dan moes ons nou altyd verduidelik, wie is oom Karel? Hulle het hom baie geniet. Ja, dan kon hy lag, laat die trane langs sy wange afloop. Ronel, jy skryf iewers, hy kon lag, laat hy hop. As daar nou iets was wat hom gekielie het, dan het hy sy lyf het sommer gewys. Hy kon praat en dink oor die ernstige dinge van die lewe ook, op sy manier. Hy was 'n groot man, maar sy hele lewe was 'n jong van gees gewees. Weer die ding van die voorbeeld, nee, wonderlik. En hy het op sy kenmerkende manier stil iets in die gesprek ingegooi wat allemaal laat lag het. Net een papier hier recht kry. Dan het hy hom nie opgehou met onbenullighede nie. Hy het baie duidelik geweet, as hy 'n saak bedink het, mooi bedink het, die voordele en die nadele, en as hy tot 'n besluit gekom het, dan was dit so. Hy het altyd iets gehad om te doen, en as hy nie iets gehad het om te doen nie, dan het hy gesoek tot hy dit kry, een stik in die deur of een watertank wat lek, wat jy nie eers van weet nie, dan kom herinner hy jou daar, en hy het 'n plan gemaak om het reg te maak ook. So hy was doelgerig gewees in sy lewe. Hy het nie toegelaat dat die stressors van die lewe sy lewe versier nie. As hy nie 'n wiel kry wat werk, vir waar hy dit nou ook al nodig het nie, dan maak hy 'n wiel. Ek dink hy was in die geheime ingenieur ook gewees. Dan natuurlik die dokter, ek en hy was 'n paar keer, Ronel, julle ook, was saam met die dokter gewees, en dan het hy ewe plegtig met die dokter gesit en praat, fyn uitgepak wat al sy kwessies is, en dan vertel die dokter weer vir hom, oom Karel, wat my keer hy. So ons het lekker gekuier daar. Hy het as 'n groot mens vir ons gewys, om nie op te hou leer en jou ervaringswêreld uit te brei nie.
op een manier zou een mens kon sê, hy was eindelijk een student van die lewe gewees. Hy was onderzoekend gewees, hy het alles bevraagteken. Die Engelse praat van inquisitive. God het hom gefascineer en hy wil weet, hy het uitgevind daaroor. En dan het hy een freestylenis gehad in sy lewe. Hy het sy lewe op sy manier gedoen, soos hy van oortuig was. En dit was baie lekker om dit so te sien gebeur. Vol humor, spitsvondig, skertsend, hy het die lewe geniet en hy het lig beweeg. Moontlik was dit juist omdat hy ook die swaar van die lewe in die oë moes gekyk het by tye in sy lewe. En deur dit het ons ook geleer vir onsself as sy kinders, sy gesin, sy uitgebreide familie, om hoe om uit die diksand uit weg te bly. So, hierdie is een paar bladsye, enkele woorde oor iemand wat vir 'n lang tyd saam met ons was, vir wie ons baie lief was, en ons gaan hom mis, ons gaan hom baie, baie mis. Een oprechte ou met integriteit, en daar is een groot gat waar hy nou weggeval het. So, Ronel en Sarel vraag om vir julle allemaal te sê dankie dat julle gekom het. Hulle wil nie name noem nie, hulle sê daar is net te veel mense, maar vanweë die COVID probleme en hoë petrolpryse kon van sy kinders nie die begrafnis bywoon nie. Oom Karel, jy was 'n groot mens gewees en ons is bly ons het jou geken. Dankie. Charles, baie dankie dat jy ook bereid was om die mooie heldeblik vir ons te bring. Ons ken jou ook so as iemand wat mooi met woorde kan speel. Baie dankie. Ons gaan nou die begrafnisbrief lees. Vandag loop ons geliefde in die strate van Godse stad met blye verbasing oor alles wat niet is. Want nou kan hy sien wat hy altyd geglo het. Nou kan hy vry en vol vreugde beweeg in die heerlikheid, mooier as 'n menslike droom. Vry van siekte, swakheid en pyn en die liggaamse lyding op aarde. Van die beker van smart sal hy nooit weer drink nie. Vrede en rus het hy in die hemel. Vol verwondering buig hy in aanbidding voor die een wat hy altyd opreg lief gehad het, selfs toe hy hom nog nie kon sien nie. Hy voel niet in die hemelse stad, maar nie vreemd nie, want dit is die tuiste waarna hy altyd verlang het. Hy is nou by die huis, by sy ewige woning. Ons gaan nou staan en dan Psalm 116, die twee verse sing, daarna bly u staan vir die seëngebed, en dan vra ons maar net dat die naaste familie wat hier voor sit, die geleentheid sal gee om eerst uit te beweeg, en dan probeer ons in die stoet ry na Burgersdorp, en dan kom ons weer terug hierna toe. Ons bid dan nou om seën van die Here. Die Here is voor ons
om die weg gelijk te maken. Die Heere is langs ons om ons in zijn arms toe te vouwen. Die Heere is achter ons om die aanvallen van die bose af te slaan. Die Heere is onder ons om ons te dragen als ons mag vallen. Die Heere is rondom ons om ons te beschermen. Die Heere is bokant ons om ons te zien. Die Heere is binnen ons om ons te leiden met sy Heilige Gees. En so sien die drie enige God ons van nou af tot in eeuwigheid. Amen. Oom Karel is deur die dood van ons weggeneem. Die Heere Jesus het self gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan die gelowige uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos die mense wat geen hoop het nie. Die dood van een geliefde is een groot verlies. Dit bring hartseer en pijn. Toch gee die Heere self sy troos en bemoediging. Hy verlig ons smart, hy staan ons met sy liefde by en beloof om die pad verder saam met ons te stap. Die dood roep ons allemaal om die lewe in een nieuwe lig te sien. Jesus het immers vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself sal lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het, en vir ons opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe, en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer, en die heerlikheid, tot in alle eeuwigheid. Ons Hemelse Vader, hier waar ons by die oop graf staan, is dit in die eerste plek met groot dankbaarheid teenoor u, omdat u oom Karel vir ons vir soveel mooi jare geleen het. Ons neem afskeid, maar nie vir altyd nie, net tot ons mekaar weer sal sien. En as ons hier vandaan vertrek, dan is ons gebed ook, dat ons na sy voorbeeld die lewe voluit sal gaan leef. Ons gebed is ook, dat u ons sal leer om ons daar so te gebruik, dat ons altyd wysheid sal bekom. Dankie dat u vir ons self die vertroosting gee. Dankie dat ons ook die lof en die eer in die eerste plek aan u kan bring, omdat u die lewe saam met ons stap en ons dit nie alleen doen nie. Dat die uitdagings van die lewe ons dit kan aanpak met die bemoediging wat u vir ons gee. As ons dit bid, dan bid ons dit in die wonderlike naam van ons Heer Jesus Christus, omdat hy in die kruis vir ons allemaal gesterf het, die dood oorwin het en opgestaan het, en lewe tot in eeuwigheid, sodat ons dit glo, ook saam met hom, tot in eeuwigheid sal lewe. Aan hom die lof en die eer. Amen. Sal jy die laatste eeuwigheid om Karel? Jy kan maar nader staan.